Hi, bye, welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal naar die boek van Psalms en ons is hierdie week bij les 11 en ons kyk naar die verlangen naar God in Sion. Ons gee tekstvers vir hierdie week lees ons in Psalm 84 vers 2, dit lees. My siel verlang, ja smag naar die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die levende God. Ek lees weer. Psalm 84 vers 2, my siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die levende God. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie weekse les en vir vandagse les. Dankie ons Heer dat u gees op ons harte spreek en dankie ons Heer dat ons dit met ander kan deel. Seën ons in vandagse les, ons bid het in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle sal ons inskakel vir vandagse les. Kom ons kyk net gou vinnig kortliks wat ons gekyk het na in hierdie week se les. Sondag het ons gekyk na 'n dag en die voorhoewe is beter as 1000 daar buite. Nou die psalmdigter smag na die heiligdom omdat dit 'n unieke plek is waar hy God se lewendige teenwoordigheid kan ervaar en om nader aan God kan voel. Dis 'n plek van aanbidding, gemeenskap en 'n voorsmaakie van die ewige lewe. Die seëninge van die heiligdom word nie net ontvang deur diegene wat daar dien nie, maar ook deur die pelgrims en ook selfs aan die wat in die uithoeke van die wêreld is. Hierdie psalm weerspieël die hoop en vreugde wat in die aardse heiligdom ervaar word. Openbaring 21 vers 3 openbaar 'n nog groter hoop dat God uiteindelik by sy volk sal woon en dat daar geen skeiding tussen God en die mense meer sal wees nie. Dit is 'n wonderlike vooruitsig waarin ons baie, baie bly kan wees. En dan het ons gekyk na maandag, en maandagse opskrif was bid vir die vrede van Jerusalem. Psalm 122 het ons hier so lang gekyk, en het praat oor vrede in Jerusalem, en hoe dit vir ons moderne gelowiges relevant kan wees. Dit wys op vier belangrike maniere waarop ons harmonie kan nastreef. Een, gemeenskaplike betrokkenheid. Dit beteken om actief deel te neem in die geloofsgemeenskap, in die kerk, in projekte, in allerhande geleenthede wat deur die kerk geskep voel. Dit skep 'n gevoel van eenheid en samehorigheid. Tweedens, respek en liefde. Ons moet mekaar respekteer en lief hê, soos Christus ons lief gehad het. Dit bou 'n atmosfeer van harmonie en verbondenheid. En dan derdens, vergifnis en versoening. Dis belangrik om bereid te wees om mekaar te vergewe en te werk aan herstellende verhoudinge. 4. Gebed. Ons moet bid vir die welstand van die geloofsgemeenskap. Hier by ons, ons medegelowiges in ons lokale kerk en ook natuurlik almal reg rondom die wêreld. Ons moet bid vir eenheid en ons moet bid vir groei. Deur dit te doen, kan ons 'n atmosfeer van harmonie en eenheid skep in ons geloofsgemeenskap, in die kerk. Dit beteken nie dat daar nooit enige moeilikheid gaan wees nie. Maar, ons kan op 'n gesonde en liefdevolle manier saamwerk vir die Koninkryk van God. Dan het ons by Dinsdag gekyk na Sion, die tuiste van die nasies. Sion is 'n spesiale plek vir die gelowiges. 'n berg waar God se tempel gebou is. Dis 'n simbool van God se heerskappy oor die hele wêreld. En hier het ons gekyk na Psalm 87, wat beskryf hoe Sion alle nasies na God toe trek. Dit wys ook dat God almal ongeag hulle afkoms aanvaar en aan hulle dieselfde voorregte gee. Dit herinner ons aan Jesus se opdrag om die evangelie aan alle mense te verkondig, dat ons ook aangespoor word om die drie engele boodskap te verkondig en almal na Christus te lei. En dan het ons gekyk, Woensdag het ons gesien Sion se vrede en veiligheid. Die wêreld op Psalm 46, waarna gekyk is hier nou op Woensdag, word voorgestel as 'n plek vol chaos en onstuimigheid, natuurlike rampe, konflik tussen nasies. Toch te midde van hierdie onrus is daar vrede en veiligheid in Sion, wat verwys na God se beskerming van sy volk. God reageer op die geweld en verwoesting deur sy vrede vanaf Sion na die hele wêreld uit te brei. Hy bring 'n einde aan oorlog en vernietiging
en hy herstel vrede. Ons leer om innerlijke vrede en vertrouwen op God te hê, deur ons aan hom oor te gee, selfs in tye van onstuimigheid en onsekerheid, die storms in ons lewens. En dan het ons gekyk na donderdag, onbeweeglik soos die Sionsberg. Ons het gekyk diegene wat op die Here vertrou word vergelyk met die onweeglike Sionsberg, 'n simbool van standvastigheid en krag, te midde van 'n wêreld van onsekerheid en boosheid. Die Here versoek die regverdige om nie die pad van die goddelose te volg nie. Hierdie les leer ons om standvastig in ons geloof te bly, selfs te midde van versoekings en beproewings, en om nie die verkeerde pad te kies nie. Ons moet vertrou op die goedheid van die Here, selfs al verstaan ons nie altyd sy plan nie. Ons moet aanvaar dat daar dinge in die geestelike wêreld is wat ons menslike verstand oorskry en dat ons op God se woord moet vertrou. En dit bring ons dan by Vrydag. En hier by Vrydag wil ek graag hierdie aanhaling lees uit The Great Controversy. Dit lees. Daar sal ons sterflike verstande die nimmer eindigende vreugdes van God se skepingsmag, die verborgenhede van die liefde wat verlossing bring, bepyns. Daar is geen wrede aardsbedreer wat 'n mens in die versoeking bring om van God te vergeet nie. Elke verstandelike vermoë sal ontwikkel word, elke bekwaamheidsvlak verhoog word. Die verkryging van kennis sal nog die verstand, nog die energievlakke uitput. Daar sal die grootste ondernemings deurgevoer word, die mees verhewe aspirasies bereik word, die hoogste ideale verwesenlik word, en nuwe hoogtes sal tevoorskyn kom om aangedurf te word. Nuwe wonders wat hart en verstand aangryp, nuwe waarhede wat verstaan moet word, splinternuwe verskynsels waarvoor die vermoëns van die liggaam, verstand en gees ingespan moet word. Klink dit nie prachtig nie? Die hemel word baie keer geskets as een mens sit op 'n wolkie en jy speel 'n harp. Dis die traditionele manier hoe die mense kyk na wat ons in die hemel gaan doen. Maar as ons hierdie stukkie lees, wat ons nou gelees het in die groot strydblad 677, sien ons, dat die hemelse Sion ons soveel meer daar gaan hê as wat ons ooit kan besef. Dit is vir my baie, baie mooie beskrywing hierdie, van wat vir ons wag in die nuwe hemel en die nuwe aarde. Ons nuwe Sion waar ons saam met God gaan woon. Kom ons kyk na die vraag vir Vrydag. Ons het 4 vrae en die eerste vraag vra. Sion is 'n fisiese berg waarop die plek Jerusalem staan, 'n godsdienstige en geregtelike spulpunt waarom die antieke volk se lewe gedraai het. Hoe neem 'n mens nou die geestelike en teologiese beginsels wat daaruit te put is en pas dit op die kerk en haar wêreldsending toe? Geestelike beginsels van Sion as 'n heilige berg en sentrale plek vir aanbidding kan toegepas word op die kerk deur die kerk te sien as 'n geestelike Sion. 'n plek waar God teenwoordig is en waar gelowiges saamkom om hom te aanbid en te dien. Die beginsels van geregtigheid, aanbidding en die verspreiding van God se genade kan die riglyne wees vir die kerk se wêreldsending. Maar gesels met ons in die kommentaar gedeelte onder, ons hoor graag van u. Vraag 2. Hoe kan die hedendaagse gelowige in God se heiligdom bly? Dan vra daar, ons moet kyk na Johannes 1 vers 14 tot 18, Hebreërs 12 vers 22 tot 24. Gaan lees dit gerus en gesels dan met ons in die kommentaar gedeelte onder, asseblief. My 2 sent op vraag 2. Gelowiges kan in God se heiligdom bly deur Christus te nader met 'n opregte hart, deur geloof en vertroue in hom te hê en deur voortdurende gebed en studie van die woord. Johannes 1 vers 14 tot 18 beklemtoon dat Jesus die vleesgeworde woord is wat onder ons gewoon het. En Hebreërs 12 vers 22 tot 24 beskryf hoe gelowiges deur geloof tot God kan naderkom, net soos die gelowiges in die Ou Testament na Sion toe kon gegaan het. So kan ons vandag ook na God toe gaan, deur Christus en in Christus. Ons derde vraag,
Hoe gaan Sion die stad van die nasies word, soos dit in Psalm 87 in die vooruitsig gestel word? Maar dit is nogal een interessante vraag hierso, want natuurlijk daar word geglo dat Jerusalem herbou gaan word, dat die tempel askies, dat die tempel herbou gaan word, en dan gaan Christus vanuit die tempel voor 1000 jaar oor die wereld heers, saam met die Jode, terwijl die Jode dan daar vir hom offers bring en lammetjie slag. Ja, dit is wat die siening is vandag onder die meerderheid van protestantse christene. So, dit is een baie belangrike, baie interessante vraag hierso. Maar hierso is my 2 cent oor hierdie vraag. Die belofte dat Sion die stad van die nasies sal word, dui op die universele uitbreiding van Godse redding aan al die nasies van die wereld. Dit word vervul deur die evangelisasie van die kerk en deur die versoenende werk van Christus. Romeine 5 vers 10 en Efesiërs 2 vers 11 tot 16, Kolossense 1 19 tot 23, wat hulle vra ons moet lees, beklemtoon die universele omvang van die redding wat deur Christus gebring word. Met ander woorde, die verlossing in Christus, wat Christus na deur die kerk na die wêreld toe bring, is vir almal en is vir ewig. Kom ons kyk na vraag 4. Sommige mense verwys na die feit dat slegte mense floreer terwyl baie van die goeies ly en swaar kry. Wat is die gelowiges reaksie hierop? Waarom is dit belangrik om rondborstig te herken dat ons nie nou al die antwoorde het nie? En natuurlik, ons hoop is ook nie op hierdie aarde nie, nie, ons hoop is op die ewigheid. Ja, ons gaan swaar kry, of jy nou goed is of jy nou sleg is, ons allemaal gaan swaar kry, ons gaan dood, ons word siek. Maar ons hoop is nie op hierdie wêreld nie, ons hoop is op Sion wat kom, reg? So hierdie vraag wat gevra word, waarom is dit belangrik om rondborstig te herken, dat ons nie nou al die antwoorde ken nie? Die feit dat slegte mense soms floreer terwyl goeie mense ly, dit is 'n baie moeilike vraag. Maar dit herinner ons daaraan dat die wêreld nie perfek is nie en dat daar 'n stryd tussen goed en kwaad is. Die gelowiges reaksie moet wees om te volhard in geloof en hoop en om te vertrou dat God uiteindelik die regverdige sal regstel. En dit is belangrik om te herken dat ons nie al die antwoorde het nie, maar dat ons op God se beloftes kan vertrou. En dit is iets waarin ons moet vashou, want hierdie wêreld is moeilik, hierdie wêreld is hard, hierdie lewe is swaar. Maar as ons aan die Here vashou, aan sy hoop, aan sy beloftes, soos ons dit lees in die boek Psalms, sal ons hoop in hom bly. En die Here sal ons dra, soos hy ons nog altyd gedra het. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir hierdie week se les. Wits, baie baie dankie dat jy van maandag tot donderdag se lesies gevat het. Baie goed gedoen. En voordat ons tot sien sê, kom ons sluit eers af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se les waar ons kon sien dat Sion is waar U is. En dat ons in die nuwe hemel en nuwe aarde, dat ons saam met U Sion by ons gaan wees. Here, tot dan mag Sion in ons en deur ons skyn. U teenwoordigheid en U liefde, Here, wat ons ervaar, mag ons ook deel met ander. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.